Goeiemôre, dit is Woensdag die 29ste April. Vanoggend 1 Petrus 2 vers 4. Nadat Petrus vir ons gesê het dat ons onsself moet skoon hou, suiwer hou, dat ons moet suiwer geestelike melk gaan soek, deur die grootheid van Christus nader aan God kan groei, moet ons na Christus toe kom. Vers 4. Kom na hom toe, die lewende kip, wat wel deur mense afgekeur is, maar deur God uitverkore en vir hom kosbaar is. Mense het Christus verwerp en aan die kruis gekruisig. God het hom uitgekies. Ja, hom wonderbaarlik laat mens word. Deur sy bediening duidelik in die hemel gesê, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag. Deur hom wonderwerke gedoen. Hom uit die dood uit opgewek. Hom laat opvaar na die hemel. Ons moet by Christus gaan geestelike kos vind. By Christus gaan hoop en krag vind. Ja, ons moet nie agter mense aanloop nie. Ons moet nie agter allerhande idees en goed agterloop nie. Ons moet agter Jesus Christus aanloop. Die lewende kip. Hier verwys Petrus na 'n hoeksteen wat bepaal waar 'n gebou gebou word, sy rigting, sy ligging. Christus is ons lewende hoeksteen. Hy is die een wat deur God gekies is om ons voor te gaan, die voorbeeld wat ons moet volg. Hemelse Vader, dankie dat ons in u genade kan leef. Dankie dat ons vir Christus het as 'n hoeksteen, as 'n voorbeeld om na te streef, as 'n verlosser. Ja Here, as God wat mens geword het. Mag ons altyd onthou dat by u hoop, krag, lewe, groei, veiligheid is. Dankie Hemelse Vader dat u ons nooit wegstoot nie, maar altyd nader aan u trek. Dankie dat ons ons nood voor u kan lê in 'n deurmekaar en chaotiese wêreld. Here, met oorloë en ekonomiese krisisse en onverdraagsaamheid en korrupsie en geweld. Dankie dat u ons in dit alles veilig hou. Mag ons getuies wees van u grootheid en u goedheid, van u liefde. In Jesus Christus se naam. Amen.